Okay, thank you. Goedemorgen graad 12 en welkom bij vandaagse les. Vandaag gaan ons bykie kyk na skryftekens en leestekens. Wat is die verskil tussen een skryf en een leesteken en waar gebruik ons dit? Ek het hierdie eers baie laat geleer, so ek het nie eers geweet daar is so iets soos een verskil tussen skryf en leestekens nie, maar ek wil julle sommer vroeg al vertel wat die verskil is, sodat jy weet as jy dit moet gebruik, wanneer jy die regte leesteken moet gebruik. Goed, as ons kyk na leestekens, dit gaan oor die specifieke tekens wat ons gebruik om sin reg te lees, of om 'n paragraaf reg te lees. So sekere leestekens help ons om die sinne reg te lees. Goed, as ons daar kyk, daar is 'n dubbelpunt, daar is 'n kommapunt, 'n vraagteken, 'n uitroepteken, 'n komma, 'n punt, jou hakkies, aanhalingstekens en daai drie kolletjies noem ons 'n ellips. Goed, so dit is ons leestekens. Sonder hierdie tekens gaan ons nie ons sinne reg lees nie en gaan ons nie verstaan wat daar wat hulle bedoel in die sin nie. Leestekens help jou om sinne of paragrawe korrek te lees. Goed, as ons byvoorbeeld kyk na die sin hieronder, hy sê dubbelpunt aanhalingstekens. Nou, as ons nie die dubbelpunt en die aanhalingstekens gebruik het nie, sal ons nie weet dit is iemand se direkte woorde nie. Dan sal ons gesê het, hy sê ek is vandag moeg, maar nou sal ek beter voel. Goed, so dit gaan nie reg lyk nie en ons gaan dit ook nie reg lees nie. So ons het 'n dubbelpunt en aanhalingstekens nodig om vir ons te wys, dit is sy direkte woorde. Ek is vandag moeg, komma, maar net nou sal ek beter voel. Uitroepteken, sluit die aanhalingstekens. Goed, so dit help ons, laat ons ons sin reg lees. As ons kyk na die dubbelpunt, wanneer sal ons 'n dubbelpunt gebruik? 'n Dubbelpunt gebruik ons as daar 'n lys van goed is. So sê nou maar ek sê, ek het gister die volgende groente gekoop, dubbelpunt. Dan gaan ek daar skryf pompoen, spinasie, wortels, aardappels, wat ook al die groente is wat ek gekoop. So dit is, wys vir jou, daar is 'n verduideliking of daar is 'n lys van goed wat volg. Kommapunt gaan ons nou by kom, as ons elke teken gaan apart behandel. Vraagteken, so as dit 'n vraagsin is en ons het nie 'n vraagteken by nie, gaan as ons dit lees, gaan ons nie weet jy moet dit vra in 'n vraag nie. So sê nou maar, daar staan is jy moeg met 'n vraagteken. As daar nie 'n vraagteken is nie, gaan ek sê is jy moeg. As daar 'n vraagteken is, gaan ek sê is jy moeg. So ons weet dis 'n vraag wat gevra word, so daar moet 'n antwoord daarop wees. Uitroepteken, dit gee vir ons bietjie emosie, bietjie gevoel. Sê nou maar iemand is kwaad, dan gaan hy iets skree en dan gaan daar 'n uitroepteken wees. So ons weet ons moet dit harder sê. Byvoorbeeld as ek vir jou sê, daar's 'n slang. As daar nie 'n uitroepteken is nie, gaan ek vir jou sê daar's 'n slang. As daar 'n uitroepteken is, gaan ek sê daar's 'n slang. So daar is bietjie emosie en gevoel wat mens bysit as jy 'n uitroepteken ook het. Komma, as ons 'n reeks goed of 'n lys van goed opneem, so as ek vir jou sê, ek hou van die volgende kleure, geel, groen, blou, rooi en pers. As ek dit alles langs mekaar gaan skryf, gaan ons dit nie reg lees nie. Dan gaan ek sê, ek hou van die volgende kleure, geel, groen, rooi, pers en blou. Ons moet sê, ek hou van die volgende kleure, geel, groen, pers, rooi en blou. So daar is 'n pauze na elke woord, sodat dit ons dit reg kan lees. 'n Punt, einde van die sin of by 'n afkorting. As ons 'n punt uitlos, soos baie van julle los al julle punte uit, so jy skryf jou opstel van die begin tot die einde sonder enige punte. So dit beteken eintlik alles is een sin. En dit is ook nie reg nie. So jy moet 'n punt sit na jou sin, sodat ek kan weet jou volgende sin begin. Ook met 'n afkorting is dit belangrik, want anders party afkortings het punte, party het nie punte nie, en dit kan partymal dieselfde letters wees, en dan beteken dit iets anders.
Goed, as ons kyk na hakies. Hakies wys vir jou extra inligting. So sê nou maar ek wil vir jou iets in hakies. Sê maar ek skryf iets in hakies. Ekskuus, ek het daar toe maar. As ek iets in hakies skryf, daai hakies, dan wys dit vir ons extra inligting. So sê nou maar ek sê vir jou Jan en dan in hakies my beste vriend. Dan beteken dit gee net vir jou bietjie eers meer inligting. Wie is Jan? Dit is my beste vriend. Goed. Aanhalingstekens het ons nou hier so ook gesê onder, dis iemand se direkte woorde. As ons dit nie gebruik nie, gaan ons nie weet dit is wat die persoon gesê het nie. Ons gaan dit ook gebruik as ons so sê nou maar jy wil sê daar staan in Genesis 1 vers 5 jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As jy iets aanhaal uit so as jy iets quote uit 'n boek uit of uit die Bybel uit, dan gaan jy dit ook in aanhalingstekens skryf, want dit is iemand anders se woorde, die persoon wat die boek geskryf het se woorde. Wat en dan daai ellipsteken, dis nie drie kolletjies nie, ons noem dit 'n ellips. Dit beteken, dis nog nie klaar nie, dit gaan nog aan. Goed, so dis ons leestekens. Ons leestekens wat ons help om reg te lees, om 'n sin reg te lees, sodat ons verstaan wat die sin beteken. Dan as ons kyk na skryftekens, so dit sê vir ons, dis as ons skryf, dit is sodat ons die woorde reg skryf, sodat ons kan reg uitspreek. Hoekom wil ons dit hê? Want as ons 'n woord het met 'n deelteken, soos daar, of met 'n kappie, dan gaan dit, daai letter gaan 'n ander klank hê dan. So dit gaan nie net 'n e wees nie, dit gaan 'n ander klank hê. Net soos met 'n kappie ook, hy gaan 'n ander klank hê. So dit is hoekom dit belangrik is dat ons dit nie uitlos nie, want dan gaan dit iets anders beteken. Suid-Afrika, daar's 'n koppelteken, maas, die afkappingsteken, 'n apostrofie. Daar ook, as ons sê mas, beteken dit iets anders. 'N boot het 'n mas. Maar as ons sê maas, beteken dit 'n klomp verskillende maas, almal se maas. Goed, daai is die twee aksenttekens wat ons kry. Ons kry die akiet en die grafis. Jy kan sien hulle lê na verskillende kante toe. Net soos die res ook, dit laat jou die letter anders uitspreek. Dis nie net 'n e nie, hy word anders uitgespreek en net soos met daai een ook. Goed, so die skryftekens help ons om die woorde reg te skryf en sodat ons dit reg kan uitspreek. Ons kyk hier onder, al die maas kom van Suid-Afrika. Nee. Nee. So daai klank word 'n e. As daar nie 'n aksenteken op was nie, sou dit gewees het ne. Ek is baie beïndruk. Daar's 'n deelteken op die i, want dit wys vir ons 'n ekstra lettergreep. Beïndruk. As daar net 'n kolletjie op was, sou dit gewees het beïndruk. En ons kry nie eers so woord nie, so dit beteken glad nie dieselfde nie. Goed, met die breë bru. Goed. Breë bru. So dit gee die woord 'n ander klank. Jy spreek hom reg uit. Goed, as ons nou kyk na die verskillende leestekens en skryftekens, kom ons deel hulle bietjie op. Ons kyk eers na die komma punt. Hy lyk so, hy het 'n komma onder en 'n punt bo. Goed. Waarvoor gebruik ons dit? Nou ons weet 'n punt gebruik ons aan die einde van 'n sin. So dit beteken as ons daai as daar punt na 'n sin is, gaan dit beteken jy eindig die sin daar. Goed, so ek sê die seun skop die bal. Punt. As daar nie 'n punt is nie, gaan die sin nog aangaan. So dan gaan ek sê die seun skop die bal. So mense kan hoor hy moet nog aangaan met sy regtervoet of so iets. So daar maar as daar punt is, stop ons die sin. En daar is 'n lang pause na die tyd. As daar komma is, neem ons haal ons net asem. So dis net 'n kort pausetjie. So ons sê die seun skop die bal, komma, maar hy val op sy rug. Goed, dan sê ons die seun skop die bal, maar hy val op sy rug. So daar's 'n kort pause. So 'n komma het 'n kort pausetjie en 'n punt het 'n lang pause, so jy gaan langer wag voordat jy met die volgende sin begin. Nou 'n komma punt is tussen daai twee. So hy's langer as 'n komma, maar hy is korter as 'n punt. Goed. So dit is soos so sy wou. Wat?
Maar daai sin maak glad nie sin nie, so kom ons kyk na 'n ander voorbeeld. Sy was mal, dus moes ons haar opsluit. Goed, so dit is 'n langer pause as 'n komma, maar dit is korter as 'n punt. Hulle was vyande, derhalwe het hulle dit gedoen. Ek is bang, daarom moet jy eers bly. Die kaptein was dood, gevolglik moes ek die bevele gee. Die aanvalsmag was sterker as ons. Nogtans het ons ons beste gegee. Die uitsig was vaal. Toch het dit my aan die aarde laat dink. Die ruimtestasie was oud. Nietemin het alles gewerk. Hy wou hulle aanval. Inteendeel, hy wou hulle vermorsel. Goed, so die pauze is bietjie langer as 'n komma, maar nie so lang soos 'n punt nie. Goed, wanneer die voegwoorde want en maar uitgelaat word. So, kyk bietjie hierdie sinne. Ek sal nie kan kom nie, ek het baie werk. Goed, so ons het die woord want uitgehaal. Ek sal nie kan kom nie, want ek het baie werk. Nou sê ons, ek sal nie kan kom nie, komma punt, ek het baie werk. Almal was vrolik, ek het ook gevoel om feest te vier. Nou is en weggelaat. Almal was vrolik en ek het ook gevoel om feest te vier. Goed, so ons vat die en weg en ons sit 'n komma punt in. Ek is lief vir die ruimte. Ek weet nie of sy my liefde deel nie. Maar is daar weggelaat. Ek is lief vir die ruimte, maar ek weet nie of sy my liefde deel nie. Goed, so wanneer gaan ons hierdie gebruik? As jy 'n opsomming skryf en jy sien jy het te veel woorde gebruik, dan kan jy daai nie al jou woorde nie, so dit help nie, jy gebruik net, jy vat enige woord weg en jy sit 'n komma punt in nie, dit moet wees maar en of want, dan kan jy 'n komma punt insit, so dan het jy 'n paar woorde daar wat jy spaar. Goed, om 'n redelike lang pauze in lang volsinne aan te dui, toe ek daar aanland, het ek my voorgeneem om nie 'n woord te rep nie, maar hoe kon ek swyg? Goed, so, dis 'n langer pauze as wat daai eerste een is. Toe ek daar aanland, het ek my voorgeneem om nie 'n woord te red nie. Maar hoe kon ek swyg? So, 'n langer pauze. Goed, so dit is die komma punt. So, jy moet net onthou, die komma punt is langer as 'n komma, maar dis korter as 'n punt. So, as jy dit onthou, en jy onthou, jy kan dit gebruik, as jy want en maar uitlos, dan is jy reg met die komma punt. Goed, dan kyk ons na die volgende een, die dubbelpunt. Dis nie 'n dubbelkolletjie nie, dis 'n dubbelpunt. Goed, so dink bietjie, dit lyk soos 'n punt en daar's nog een, so dis 'n dubbelpunt. Wanneer gebruik ons 'n dubbelpunt? As ons 'n reeks goed wil opnoem, so sê nou maar, ek wil vir jou sê die dae van die week is dubbelpunt. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag en Vrydag. Goed, of ek kan vir jou sê, die kleure van die reënboog is, dubbelpunt, geel, groen, rooi, blou en wit, of wat ook al. Goed, so wanneer ons 'n reeks dinge opnoem, die volgende planete was teenwoordig, dubbelpunt, aarde, mars, Zeno 1 en Draco. Goed, so 'n reeks dinge, of 'n reeks goed wil opnoem. Voor 'n aanvulling of verduideliking, jy moet onthou, daardie ruimtewesens is nie intelligent nie. Goed, daar sal jy ook 'n aandagstreep kon gebruik het, so, maar dit is 'n verduideliking wat volg, so as daar iets is wat verduidelik word. En dan, by die een wat ons die meeste gebruik, by iemand se direkte woorde. Alta vra, dubbelpunt, aanhalingstekens, waarheen gaan julle nou? Goed, so daar 'n dubbelpunt by iemand se direkte woorde. Goed, dan kyk ons na aanhalingstekens. Dit is belangrik om te weet wanneer om jou aanhalingstekens gebruik en dis belangrik dat jy dit gebruik. Dit help nie, daar is direkte woorde of 'n aanhaling en jy gebruik nie aanhalingstekens nie, want dan kan 'n mens dit nie reg lees nie, dan weet mens nie, dit is 'n aanhaling nie. Goed, aanhalingstekens, mense se direkte woorde en aanhalings uit gedigte, boeke ensovoorts word tussen aanhalingstekens geskryf. Soos ek nou-nou vir jou gesê het, as jy 'n gedeelte uit 'n boek aanhaal, so sê nou maar uit die Bybel uit, dan gaan jy daai spesifieke vers
in aanhalingstekens skryf, want dit kom net so uit 'n boek uit. Goed, uit enige boek wat deur iemand anders geskryf is. Goed, jy moet jou naaste lief hê soos jouself aangehaal. Lees ons in die Bybel, want dit staan daar. Hierna is volgende enetjie, kom hierna toe, in aanhalingstekens, het hy geskree, want dit is iemand se direkte woorde. Goed, wanneer gebruik ook aanhalingstekens, ons gebruik dit as ons woorde uit 'n ander taal gebruik. So sê nou, maar jy gebruik 'n slang Engelse woord, so sê nou maar, jy sê my jeans getrek. Jeans is eintlik 'n Engelse woord, so dan gaan jy dit in aanhalingstekens skryf. Of as jy sê ek het vanoggend bacon en eiers geëet, bacon is eintlik Engels, so jy gaan bacon in aanhalingstekens skryf, is eintlik spek. So, maar dit is 'n manier wat mens praat. Maar dit help nie, jy kan nie jou hele opstel met aanhalingstekens skryf en alles in Engels skryf nie. So jy gebruik dit nie as jy nie weet wat die woord is nie. Jy gebruik dit as dit die manier is, die woord is wat mens gebruik om te praat. Dit is nie net uit Engels uit nie, dit is so sê nou maar as jy uit enige ander taal, as dit deel is van hoe jy praat, dan kan jy dit gebruik in jou stelle. En onthou, in 'n opstel is dit belangrik om direkte woorde te gebruik. Dink vir jouself as jy 'n boek of 'n storie lees, dis baie interessanter, dis baie meer geloofwaardig as jy 'n gedeelte lees wat iemand se direkte woorde is, want sê nou maar daar staan dubbelpunt aanhalingstekens. Ek is lief vir jou, jy is my trouvrou, of wat ook al. En as jy dit lees deur iemand se direkte woorde, is dit baie interessanter as wat jy gaan lees, Henry het gesê hy is lief vir haar. Of as daar iets gebeur in jou opstel, in jou story, byvoorbeeld, sê nou maar, en skielik hoor ek, en dan maak jy 'n geluid, grts, of so iets, en iemand skree, dan is dit baie beter as wat jy net gaan sê, en toe hoor ek iemand skree, of so iets. Goed, so onthou jou aanhalingstekens deur iemand se direkte woorde aan te haal. In alles, as jy 'n brief skryf, as jy 'n opstel skryf, enige iets, dit is, maak het net interessanter om te lees. Goed, en dan, partymaal gebruik ons 'n aanhaling binne 'n aanhaling, jy gaan dit nou nie regtig gebruik nie, maar ek wil maar net vir jou die voorbeeld wys. Dat dan gebruik ons daai enkel aanhalingstekens, so dis net 'n enkel een, daar is die dubbel een. Hy het vertel, goed, hy het vertel, ons weer is sy direkte woorde, so dubbel aanhalingsteken. Toe ek om die hoek stap, vra iemand, waarheen gaan jy? So daar is dit iemand anders se woorde, dit is hoekom dit enkel aanhalingstekens het. Maar jy gaan dit nou nie sommer gebruik nie. Goed, dan kyk ons na die volgende een, die punt, dit is 'n maklike een. Aan die einde van 'n sin, al is dit net een woord, soos daar, ek sal nou gaan, punt, nou, punt. So al is dit net een woord, dit is, jy moet altyd onthou om jou punt neer, om jou punt te sit. En onthou, ook by jou opstelle, moenie lang sinne skryf nie. Korter sinne, al is dit net een woord, jy kan in 'n paragraaf ook net een woord sit. Dit maak 'n bietjie meer spanning en dit maak dit interessant. Of jy kan net soos 'n aanhalingstekens skryf en sê iemand skree iets of daar gebeur iets, dan kan jy dit alleen in 'n paragraaf skryf. Jou paragrawe hoef nie lank te wees nie. En hou jou sinne kort en interessant. En so aan. Onthou daar is baie afkortings wat presies die dieselfde is, baie het 'n hoofletter en baie het 'n punt by. So dis belangrik dat jy die punt by dit sit. As jy hom gaan neerskryf sonder 'n punt, gaan dit verkeerd wees. Goed. So dit is die punt. Goed, dan kyk ons na die vraagteken. Dis ook 'n maklike een. Vraagteken kry ons aan die einde van 'n vraagsin. Goed, ons kry dit in direkte en indirekte rede. Kom ons kyk na die voorbeelde. Hoekom het sy gevra, is jy alweer laat? Vraagteken. Goed, dan weet ons, dis 'n vraag. Of, sal jy my môre help? Wou die generaal weet. Wat nou gemaak? Dit is 'n moeilike posisie.
Goed, onthou net, as dit 'n sin is wat van die direkte na die indirekte rede vertaal word, soos as ek vir jou sê, sy het gevra hoekom hy alweer laat is, dan gaan ons nie 'n vraagteken gebruik nie, want hy sê daar, sy het gevra, so ons weet klaar sy het gevra, ons gaan nie nog 'n vraagteken ook gebruik nie. Maar ja, as dit in die direkte rede is, as dit iemand se direkte woorde is, dan gaan jy 'n vraagteken gebruik. Goed, dan as ons kyk na die uitroepteken, dit is ook 'n maklike een, ons ken hom. So uitroepteken, soos ek nou-nou vir jou gesê het ook, as mens bietjie gevoel en emosie in iets wil sit, as jy dit reg wil uitspreek, reg wil lees, dan gaan ons 'n uitroepteken gebruik. So dit gaan wys as iemand kwaad is, of as iemand vir jou sê wat jy moet doen, of as iemand vir jou geluk wens met iets, of vir jou waarsku om iets te doen, dan gaan ons 'n uitroepteken gebruik. Soos, kom ons kyk gou-gou, as iemand jou waarsku, dan gaan dit iets wees soos, oppas vir die slang, sê nou maar, dan gaan daar 'n uitroepteken wees. So as jy vir iemand wil sê, oppas vir die slang, dan gaan jy nie vir hom sê, oppas vir die slang nie, jy gaan dit skree, nie, jy gaan sê, oppas vir die slang, so dit is hoekom jy 'n uitroepteken daar moet sit, of soos wense, gelukwens, as jy vir iemand sê, geluk met jou verjaarsdag, as jy sê, veels geluk, dan gaan jy nie net sê, veels geluk nie, jy gaan sê, veels geluk met 'n uitroepteken, om te sê, jy wens hom baie geluk, of uitroep, enige uitroep, eina, of shoo, of uitsa, of enige iets soos dit. Goed, 'n bevel, ek wil net gaan hier so kyk. Goed, hi Kyle, ek is so bly jy is terug, uiteindelik iemand wat ek ken. Goed, die verskil tussen 'n bevelsin en 'n stelsin gaan ek nou vir jou sê. Ek wil nou jy sê, die verskil tussen 'n bevelsin en 'n uitroepsin. As jy 'n uitroepteken sien, is dit nie altyd 'n uitroepsin nie. Wanneer is dit 'n bevelsin? 'n Bevelsin is as iemand vir jou sê wat jy moet doen of hoe jy iets moet doen. So as ek vir jou sê, loop stadiger, of hou op praat, of tel op jou goed, of skryf mooi, enige iets wat ek vir jou sê hoe jy dit moet doen, of wat jy moet doen, is 'n bevelsin. So as daar 'n uitroepteken by is, bly dit nog steeds 'n bevelsin, want ek sê vir jou wat jy moet doen of hoe jy iets moet doen. Goed, soos byvoorbeeld hierdie eerste sin, loop nou, het sy beveel. So sy het vir hom gesê wat hy moet doen, dan is dit 'n bevelsin, al het hy 'n uitroepteken, dis 'n bevel wat hy vir hom gee. Goed, 'n uitroepsin gaan wees, sjoe, dis warm. Goed, so dis net 'n uitroep, hy het 'n uitroepteken, dit is net dit's 'n stelling wat iemand maak met 'n uitroepteken. Goed, of as ek dit maar geweet het. Goed, so enige stelling met 'n uitroepteken dan, is 'n uitroepsin, maar as dit 'n bevel is, is dit iets is wat iemand vir jou sê wat jy moet doen, of hoe jy dit moet doen, is dit 'n bevelsin. Goed, en dan 'n stelsin, 'n vraagsin, ek weet ons nou het 'n vraagteken, 'n stelsin gaan dan wees iets wat net 'n gewone stelling is, soos byvoorbeeld, dit is vandag warm, so dis net 'n stelling wat ek maak, of dit is 'n mooi meisie, of Suid-Afrika is 'n mooi land. Goed, so enige stelling wat jy maak, waar daar nie 'n vraagteken of 'n uitroepteken is nie, is 'n stelsin. So vraagteken, vraagsin, en dan 'n uitroepteken kan 'n bevelsin wees, of dit kan 'n uitroepsin wees. Goed. Kyle, is dit reg? Verstaan jy dit so? Goed, ek is bly, dis 'n plesier. Goed, dan gaan ons na die hakkies toe. Nou hakkies, daar is 'n voorbeeld van hoe die hakkies kan lyk. Dit is maar net verskillende maniere om dit te druk, maar ons gebruik maar sommer net die ronde hakkies. Goed, waarvoor gebruik ons hakkies? Ons gebruik hakkies om ekstra inligting te gee. So sê nou maar, ek sê soos u, my broer, jy het hom ontmoet, vlieg môre. Goed, ek wil jy moet mooi kyk, ons kan hakkies gebruik, ons kan aandagstrepe gebruik of ons kan kommas gebruik as ons soos 'n ekstra inligting wil inskryf. So alles sal reg wees. So as jy dit tussen hakies wil skryf of tussen kommas of tussen aanhalingstekens, enige een sal reg wees. Goed, hier het hulle nou gesê my broer, jy het hom ontmoet in hakies, vlieg môre. So dit gee vir jou ekstra inligting oor die broer. Of
Ons het die vorige jaar, 3402, geweldige probleme gehad. So daar is ook extra inligting, het sê vir jou wat se jaar, van wat die jaar praat uit. Of in die e-boek kan jy van 'n unieke vaartuig lees, dan staan daar die bladsynommer, so is extra inligting, sê vir jou op wat se bladsy kan jy van die vaartuig lees. Goed, so die hakies vir extra inligting. Dan kry ons die aandagstreep, so daar is 'n verskil tussen die aandagstreep en die koppelteken. Goed, hierso is die aandagstreep, ek gaan vir jou nou verduidelik, waarvoor gebruik ons dit? Aandagstreep gaan baie dieselfde as die hakies wees. Jy sal sien, dit is ook om, of dit gaan wees om 'n verduideliking te gee, of dit gaan wees om iets extra in te las, so om vir jou extra inligting te gee. So baie keer gebruik ons 'n aandagstreep, as die extra inligting aan die einde van die sinnetjie is. So dis nie in die middel van die sin, laat jy dit tussen hakies skryf nie, dis op die einde van die sin. So dan gebruik jy net een aandagstreep. Goed, soos ek wil jou nog meer vertel van die laminas, maar wacht, ek sal dit liever later doen. Goed, so dit is maar net extra inligting na die tyd. Of sy het toe uiteindelik hier opgedaag, maar nie alleen nie. Hierdie een kon jy hakies ook gebruik het. Ek sal, soos jy teen die tyd weet, my nie laat beïnvloed nie. So dis ook ingelas, so dis extra inligting. Dat ek so iets gesê het, dit was sy nie glo nie. Jy het dit mos nog nie gehoor nie, dat ek volgende week na Mars gaan. So daar, wat is extra inligting? Wat het jy nie gehoor nie? Dat ek volgende week na Mars gaan. So dis extra inligting. En dan hierdie, laaste enigie, daar was wanorde. Totale wanorde in die raadsaal. So dit beklemtoon maar net vir jou, daar was, hoe was die wanorde? Want hulle herhaal die woord. Daar was wanorde, totale wanorde in die raadsaal. Goed, so dis om te beklemtoon. Dan, as ons kyk na die aksentteken. Nou, die aksentteken, ons het twee aksenttekens. Die akiet, hy lê daai kant toe, so ons gebruik hom baie meer in, vir alle mense se name en so aan. En dan het ons die grafisteken, hy lê aan die kant toe. Daar is net 'n paar woorde wat ons die grafisteken opgebruik. Goed, as ons kyk na die akiet teken, waarvoor gebruik ons dit? Dit is om iets te beklemtoon. So byvoorbeeld kan, ek, na, niks. Kyk mooi, die akiet teken is altyd op een of meer klinkers. So jy sal sien as daar meer klinkers in 'n woord is, is hy op al twee die klinkers. As daar net een is, is hy net op die klinker. Goed, so sê nou maar, kan, hoe gaan daai sinnetjie klink? Hoekom gaan ons 'n aksentteken gebruik? Goed, as ek vir jou sê, jy hoef nie môre skool toe te kom nie, maar jy kan as jy wil, dan gaan ek daai kan 'n aksentteken opsit. Want ek sê vir jou, jy hoef nie, maar jy kan. Goed, as ek nie die aksentteken opsit nie, gaan ek net vir jou sê, jy hoef nie môre skool toe kom nie, maar jy kan. Goed, so daar gaan 'n verskil wees. Jy kan, so ek beklemtoon, ek sê vir hom, jy kan maar kom, maar jy hoef nie. As ek vir jou hierdie een voorbeeld gaan sê, ek, as mens ek gaan 'n aksentteken opsit, dan gaan die sinnetjie so klink. Dit was nie ek wat dit gedoen het nie. So, jy beklemtoon ek. Dit was miskien iemand anders, maar dit was nie ek nie. As ons kyk na, dan kan ek vir jou sê, jy kan na hierdie periode badkamer toe gaan. So, jy gaan nie nou gaan nie, jy kan na die tyd gaan, jy kan na die periode gaan. So, ek beklemtoon na. Dan niks. As ek vir jou sê, sê nou maar daar breek iemand by my huis in en hulle soek geld, dan sê ek het niks geld hier nie. So ek beklemtoon niks, hier is niks nie. Goed, hulle, as ek vir jou gaan sê, dit was definitief nie ek, dit was nie ek wat dit gedoen het nie, jy kan hulle vra. So dis iemand spesifiek, ek beklemtoon hulle, gaan ek vra daai mense wat daar staan. Goed, ok, en so is dit met al hierdie woorde. So as jy dan nou sien, een van hierdie woorde het aksenttekens op, dan weet jy, dit word beklemtoon. Jy sal ook sien, by die woorde soos hier en die, waar daar i en een e is, word daar net op die e een aksentteken geskryf, want die i se kolletjie dien as een aksentteken. Goed,
So as jy sê hier gaan dit wees, ek wil nie hier wees as die meneer terugkom nie. So dit is 'n spesifieke plek hier. Goed, so jy beklemtoon hier. Goed, dan as ons kyk na die volgende een, dan is daar party woorde wat 'n snaakse spelvorm het wat dit gebruik, attaché, cliché, dis gewoonlik woorde wat wat ons ook nie baie gebruik nie. Cliché gebruik 'n mens nogal, maar dit is 'n woord wat dit sê maar net vir ons daai laaste gedeelte van die woord word anders uitgespreek. Net soos met mense se name en vanne. Esmy, Renay, Cronje, Fouché, Nude. As Esmy en Renay nie 'n akkieteken opgehaat nie, dan sou dit net gewees het Esme en Renne. So ons sal nie Esmy sê nie, ons sal sê Esme. Goed, so dit help ons dat ons die woorde reg uitspreek ook. Goed, dan as ons kyk na die grafisteken wat aan die kant toe lê, dit word in die volgende vier gevalle gebruik. So, daar's net spesifieke woorde waarvoor ons dit gebruik. Soos appel. Appel beteken, as sê nou maar iemand sê vir jou, jy het iets gedoen, en jy sê, nee, dit is nie so nie, ek het nie, dan appeleer jy, jy appeal. So, dan teken jy appel aan. Nou, as ons nie daai grafisteken op die E sit nie, gaan dit appel wees. En appel is 'n vrug wat ons eet, so dit beteken heeltemal iets anders. So dit is hoekom dit belangrik is om jou grafisteken te gebruik as jy appel wil skryf. Goed, jy kan ook sê de, hier is jou wapen, so daai woord de, of he, hoe het jy nou gesê? Of dis lekker koud, nee. Goed, so daai woorde, as ons nie 'n grafisteken op het nie, gaan dit ook nie reg uitgespreek word nie. Anders gaan ons sê de en he en ne. So dit gaan nie dieselfde, dit miskry nie sulke woorde nie, so dit gaan ook nie reg uitgespreek word nie. So de, he en ne. Goed, dan daai ene kan julle ignoreer. Julle gaan nie dit gebruik nie. Dit is maar meer vir die huistaal. Dan by sekere woorde wat van ander tale afkom, soos 'n crash en ampere, dit kom van Frans af, so dan gaan jy dit ook gebruik om dit reg uit te spreek. En dan party mense se name soos Helene en Therese. Goed, maar ons gaan dit ook nou nie baie sien nie. So jy moet maar net meerendeels onthou hierdie een, appel, he, he, ne en de gaan 'n grafisteken op die hele ander kant toe. Goed. Dan kyk ons na die volgende. Die karet teken. Nou 'n karet teken, niemand gaan vir jou vra wat se teken is dit nie, maar ek wil hê jy moet weet as jy hom gebruik, dit is nie 'n kappie nie. So as jy vir iemand wil sê, jy gaan, as jy 'n woord inlaat, so sê nou maar jy het 'n sin geskryf en jy het vergeet om 'n woord in te skryf, dan gaan jy daai teken gebruik en sê daai woord kort. So daai teken noem ons 'n karet teken. So dis nie 'n kappie nie, dis 'n karet teken. Om te wys jy het 'n woord uitgelaat, daar moet 'n woord inkom. Goed. Selle met die sterretjie. Jy gaan ook dit gevra word nie, maar ek wil hê jy moet weet waarvoor ons dit gebruik. Sterretjie, jy sal sien in party boeke wat 'n mens lees, is daar 'n sterretjie in die gedeelte en dan aan die onderkant of aan die einde van die boek is daar ook 'n sterretjie. Dan sê dit net vir jou, dit gee vir jou meer inligting. So sê nou maar daar's by iemand se naam, sê nou maar daar staan Susan en daar's 'n sterretjie by. Dan op die einde staan daar is daar 'n sterretjie, dan sê hulle daar Susan is nie die persoon se regte naam nie. So dit gee vir jou 'n bietjie meer inligting of hulle sê vir jou dit kom uit hierdie boek uit of so dit gee vir jou meer inligting oor iets spesifieks in daai boek. Goed, as ons daai drie sterretjies langs mekaar sien, dan wys dit vir ons hulle spring in tyd. So jy het al gesien party boeke of 'n fliek werk so sê nou maar dit daar's iets wat gebeur nou en dan gaan dit na 'n ander tyd toe, soos die ou dink terug toe hy 'n kind was, het daar iets gebeur. So dit spring in tyd, tussen vandag en sê nou maar 20 jaar terug. So elke keer as hy terugspring na of aanspring na 'n ander tyd toe, sê nou maar na vandag toe of na 20 jaar terug toe, dan is daar drie stukke sterretjies. So dit wys net vir jou, dit gaan nou weer terug na die ander tyd toe.
Goed, want partymal gaan het mense dalk te mekaar maak, as jy nou lees van hy en sy vrou en sy kinders, en dan volgende paragraaf lees jy, hy het in die modder gespeel, of so iets, en dan denk jy, maar hoekom sal hy nou in die modder speel, as hy nou 40 jaar oud is? So dan sê dit net vir jou nie, dit was eintlik toe hy 'n kind was. Goed. En dan die onderste enetjie, die ellips, dit is die drie kolletjies, so ons noem het nie die drie kolletjies nie, ons noem het een ellips teken. Nou wat wys die ellips vir ons? Dit wys vir ons, daar, dit is nog nie klaar nie, of daar is woorde wat nie neergeskryf, daar is woorde wat weggelaat is. Hoekom gebruik ons dit? Goed, partymal in 'n boek ook, sal ons sien, daar staan, toe gly die deur oop en voor my staan, en dan het die ellips teken. So wat doen dit? Dit bou spanning, so dan wil jy die volgende boek lees, of die volgende hoofstuk lees, dat jy kan weet wat het gebeur. Goed, so dit bou spanning. Goed, partymal wys dit vir jou, iets is nog nie klaar nie, en jy moet hom byvoorbeeld klaar maak, so dit is 'n sin wat nog nie klaar was nie. Dit was nie lang voor ek weer uit die patryspoort, sê nou maar, jy moet daai sin nou voltooi met iets spesifiek, sê nou maar, jy moet die regte voorsetsel inskryf of so iets, dan gaan daar 'n ellipsteken wees om te wys daar kort iets, want hy is nie vol, hy is nie klaar nie, daar kort 'n woord of so. Goed, dit kan ook partymal gebruik word as 'n plekhouer vir sensitiewe woorde. O my, wat gaan aan? Goed, so dis dalk 'n woord wat nie baie mooi is nie, of 'n woord wat mense nie moet gebruik nie, so dan skryf hulle drie kolletjies, maar ek wil nou nie hê julle moet dit gebruik nie, want dan skryf jy jou opstel met klomp sulke ellipstekens, en dan beteken dit eintlik jy wil heeltyd lelike goed sê, of woorde wat nie daarbij pas. Goed, so dis die ellipstekens, so daai drie kolletjies. Goed, dan kry ons die komma, die komma is ook makkelijk, ons is ook gewoon in die komma, ek gaan nie al hierdie deur gaan nie, dit sê vir jou tussen selfstandige naamwoorde en byvoeglike naamwoorde en tussen voegwoorde en al sulke goed. Die komma gebruik ons as daar 'n lys van goed is. So as ek vir jou sê, ek het gister appels, pere, perskes, piesangs en druiwe gekoop, dan gaan ek 'n komma tussen elke woord sit om vir jou te wys, dis 'n lys van goed en jy moet om reg lees. So as jy lees, gaan jy 'n pause by elke komma hê, sodat jy hom reg uitspreek. Goed, so dit gaan wees by enige lys goed wat genoem word. As jy, jy gaan dit gebruik na mense se name, as ek vir jou sê, Koos, jy moet jou kamer netjies maak, dan gaan ek sê, Koos, komma, jy moet jou kamer netjies. So altyd na 'n naam of voor 'n naam. So sê nou maar, ek skryf soos hier onder is daar een, wanneer is die volgende vlug Sunny? So daar is 'n komma voor Sunny. So na 'n naam of voor 'n naam, dit hang af hoe jou sin lyk. Weer ook, as jy iets inlas, of as daar ekstra inligting is, kan jy dit ook tussen 'n komma sit, net, maar jy kan ook aandagstrepe gebruik, of hakkies. Soos byvoorbeeld, hierso sy is, sonder om sleg te praat, baie jaloers. So jy kan ook hakkies gebruik, of aandagstrepe. Of hy het, of jy dit nou wil glo of nie, nooit die vlug gehaal nie. So jy kan dit daar gebruik ook. Of as ons, as jy 'n sin lees en jy sien, daar gaan 'n pauze moet wees, dit, dan gaan jy 'n komma daar ook gebruik. So as ek hier vir jou sê, wag, laat ek jou vertel. Goed, so jy kan hoor, daar moet 'n pauze wees, so jy gaan dan 'n komma daar gebruik ook. Goed, en die laaste enetjie hier, om vaaghede of dubbelsinnigheid uit te skakel. So dit beteken, miskien kan die sin meer as een ding beteken, so dan moet jy kommas insit sodat mense dit reg kan lees en reg verstaan. Soos die Nico Harmse, my bestuurder, was gister hier gewees. Goed, ons kan sê Nico Harmse, my bestuurder, was gister hier gewees. Dan weet ons, die bestuurder se naam is Nico Harmse. Maar as jy gaan skryf Nico Harmse, komma, my bestuurder was gister hier gewees, gaan dit beteken, jy sê vir Nico Harmse, jou bestuurder was hier, so jou bestuurder is dan iemand anders.
Goed, so dit is hoekom het belangrijk is om kommas ook op die rechte plekken te gebruiken. Goed, as ons gaan kyk na hierdie, ons het nog 5 minuten oor, so ons, ek wil gaan ons met hierdie oefeningkie doen, ek denk ons gaan net tyd hê vir die 4 sinne, dan gaan ons morgen aangaan met hierdie, en dan het ons nog 3 leestekens oor. Ons het die, skryftekens, excuse. Ons het die dubbelpunt, die komma, nee, die dubbelpunt, nee, ons het hom gedoen, die deelteken, die koppelteken en die afkappingsteken oor. Nou, daar is spesifieke reels, dis hoekom ek hulle gelos het eers, want jy hoef nie te raai wanneer gebruik jy wat. Nee, daar is reels om vir jou te sê wanneer moet jy wat gebruik. So ek gaan dit môre behandel, sodat jy presies kan weet, hoe weet jy wat moet jy gebruik en wanneer moet jy dit gebruik. Wanneer moet hy afkappingsteken hê? Nie as jy wonder hy lyk reg nie, daar is reels wat vir jou sê wanneer moet jy afkappingstekens gebruik. Goed, kom ons kyk gou na hierdie ene. Goed, Kyle, jy kan vir my sommer die antwoorde tik. Jy kan daar waar daar hoofletter moet wees, kan jy vir my die woord sê wat moet die hoofletter moet wees, of as daar 'n leesteken moet in wees, kan jy vir my sê tussen watter woorde. So kom ons kyk. Nadat ons mekaar met modder besmeer het, het ons in die rivier gaan swem. Goed, hoofletter nadat, mooi. Nadat ons mekaar met modder besmeer het, het ons in die rivier gaan swem. Nou wat kort nog in daai sin? Wat is nog uitgelaat daarso? Goed, baie mooi. 'N komma tussen die twee woorde wat herhaal word. Nadat ons mekaar met modder besmeer het, komma, het ons in die rivier gaan swem. En wat nog? Mooi. Altyd 'n punt na aan die einde van 'n sin. Goed, dan Jacques skreeu, Eina, jy trap op my toon. Hoe gaan hy lyk? Jacques skreeu, Eina, jy trap op my toon. Goed. So, Jacques skreeu, Eina, jy trap op my toon. Ons gaan hom begin met 'n baie mooi. Goed, Jacques met 'n hoofletter, skreeu, dubbelpunt, aanhalingstekens, hoofletter Eina, komma, jy trap op my toon, uitroepteken, sluit jou aanhalingstekens. Pragtig. Goed, dan nummer 3. Wanneer gaan jy leer om toemond te kou? Wanneer gaan jy leer om toemond te kou? Wanneer, hoofletter, mooi, en na kou 'n vraagteken, baie mooi. Goed, so dit is 'n vraagsin. Daai Jacques skreeu, Eina, jy trap op my toon, gaan 'n uitroepsin dan wees. Nadat ons mekaar met modder besmeer het, het ons in die rivier gaan swem, dit gaan 'n stelsin wees. Goed, so wat gaan Annelie sê, ek is lief vir my land Suid-Afrika, wat gaan dit wees? Wat se tipe sin? Ok, kom ons doen eers daai, dis reg. Goed, Annelie sê, hoofletter Annelie, dubbelpunt aanhalingstekens, hoofletter, ek is lief vir my land, komma, Suid-Afrika, sluit jou aanhalingstekens. Pragtig, daar kort net nog een dingetjie tussen Suid-Afrika, wat moet daar wees? Mooi, koppelteken. Goed, en sê gou vir my, wat se sin is dit? Wat se tipe sin is dit? Is dit 'n vraagsin, 'n bevelsin, 'n uitroepsin of 'n stelsin? Stelsin, mooi. Goed. Ok, nee, ek sien ons tyd is nou eers op. Ek wou aangaan met hierdie oefening. Goed, Kyle, ons gaan dan môre weer aangaan met dan die koppelteken, die aanhaling, ag, die apostrofie, die afkappingsteken en die deelteken, en dan gaan ons oefeninge daaroor ook doen. Goed, kom, ek kyk net gou-gou hierso, ok, ek wys maar net gou-gou weer die bronnelys waaruit dit kom, as jy nog ekstra oefeninge wil kry, wat in die vraestelle gevra word, dit is daar, en die skakels, wat allemaal daarom nou al weet, as jy enige iets gemis het, om op YouTube ook te gaan kyk vir die les.
Dankie, Kyle. En een heerlijke dag verder. En dan praat ons morgen weer. Tot ziens.